Onse Vader, wat in die hemel is. Laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergewe ons skulde, soos ons ons skuldenaars vergewe. En lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Want aan U behoort die koninkryk. Halleluja. Kom ons sê 'n bietjie halleluja. Halleluja. Kom ons sê 'n bietjie prys die Here Jesus. Kom ons vaar 'n bietjie so vir die Here. Gelowiges, kom ons vaar 'n bietjie so vir Jesus. In hierdie plek is die naam van die Here Jesus. Ek groet in die naam van die Here. Al die apostels, alle profete, alle leraars by die naam van die Here Jesus. Ek groet die vroue van die Here. Al die segelinge by die naam van die Here. In die bemande naam van Jesus. Die woord van die Here sê, hy wat die seun het, hy het die lewe. Maar wie die seun nie het nie, hy het nie die lewe nie. Wat was die naam van Jesus? En wat vir u sê, Jesaja 55 sê, dat is 'n dringende uitnodiging. En die uitnodiging by die naam van die Here staan vir meer as 2000 jaar staan hierdie uitnodiging. Hy sê, almal wat dors het, kom koop sonder prys en sonder geld by die naam van die Here. Ek dink daar is 'n vrou by die naam van die Here Jesus. In Johannes hoofstuk 4, hierdie vrou het 'n dors. Hierdie vrou by die naam van die Here het 'n honger wat nie gestil kan word nie. En hierdie vrou by die naam van die Here gaan by die put van Samaria. En hierdie vrou gaan soek water. En dan die vrou by die put kom, toe vind sy daar van Jesus, die seun van God, die middelaar. En Jesus sê vir haar, gee vir my water om te drink. En hierdie vrou sê, onder die gemeenskappe, by die naam van Jesus, met u nie by die naam van die Here. En God sê vir haar, as jy geweet het, wie met jou praat, sou jy vir my gesê het, gee my van daai water, by die naam van Jesus. En Jesus sê vir haar, as jy van hierdie water drink, sal jy nooit weer dors kry nie, maar strome van lewende waters sal uit jou binneste vloei. Maar wie sê wat dors het, wat honger het by die naam van die Here, na die geregtigheid van God. Hy sê vanmiddag, by die naam van Jesus, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en Jesus sal vir jou rus gee. Ek by die naam van die Here. Hy sê, kom leer van my, want my juk is sag en my laas is lig. Hy wat hy moet doen, kom na hom toe. Almal wat vermoeid, almal wat dors is vanmiddag, kom na die waters toe, by die naam van Jesus. En hierdie vrou by die naam van die Here, Jesus sê vir hierdie vrou, jy ses manne, vyf en die sesde ene is ook nie joune nie. Maar hy sê, as jy van hierdie water drink, sal jy nooit weer dors kry. Dan wil jy vanmiddag drink uit die heilfontein het, as jy vanmiddag ontmoeting met Jesus kry, sal jou lewe nooit weer dieselfde wees nie. Jesaja, Sefanja hoofstuk 2 sê, hy sê, kom tot jouself, kom tot inkeer. Vanaf hy sê, moenie op al die ander mense kyk nie, moenie op die gelowiges kyk nie. Sefanja sê, kom tot jouself. En kom tot inkeer. Want hier is 'n persoonlike saak. By die naam van die Here, jy kan alleen gered word as jy so naam jou hand in jou eie boesem steek. Want dit is 'n persoonlike verantwoordelikheid. Dis 'n persoonlike saak. Jou redding kan van die Here. Hy sê geen verlossing sonder bekering nie. Die woord van die Here sê in Jesaja, as jy Sal jy die goeie van die land eet. Maar sê as jy wederstrewig is, as jy wederstrewig is, sal jy deur die swaard geëet word. By die naam van die Here, baie keer dink ons is 'n vloek, by die naam iemand op jou uitspreek, maar die woord van die Here sê, as jy wederstrewig is. Hoeveel wederstrewige mense is daar nie in Brandwil nie, wat nie wil luister nie, en daarom val hulle onder die swaard. Maar God roep jou vanmiddag terug. Hy sê daar is 'n dringende uitnodiging. Hy sê almal wat dors het, kom na die water. Kom koop vanmiddag sonder prys, sonder geld vanmiddag. Dis die naam van die Here. Hierdie evangelie vanmiddag, jou redding is vanmiddag free. By die naam van Jesus, want Jesus het klaar die prys betaal. Hy het klaar gesterf vir jou. Al jy moet doen vanmiddag is om jou knieë te buig by die naam van die Here en na hom toe te kom by die naam van die Here. Want die woord van die Here sê, hy wat die seun het, hy het die lewe. Maar wie die seun nie het nie, wie Christus nie het nie, by die naam van die Here, is in die probleem. En hy nooi jou vanmiddag, kom na my toe. By die naam as jy dors is vanmiddag. Ek weet nie jou dors vanmiddag nie, maar hy kan jou dors les vanmiddag. By die naam van die Here, ek maak klaar by die naam van die Here. Hy kom op by die naam in Genesis, Esegiel hoofstuk 16. Hy sê toe jy gelê het, toe jy gespartel het in jou bloed, toe niemand met jou medelee gehad het nie, toe almal by jou verby gegaan het. Hy sê het ek gekom, Jesus. Ek het laag afgebuig by die naam van die Here. Hy sê ek het jou gewas, ek het jou navelstreng afgesny, ek het jou met sout gewas. Vanmiddag spat ek in jou bloed. God is vanmiddag hier. Hy wil jou was. Hy wil jou skoonmaak. Hy wil jou omstandigheid verander vanmiddag. Al jy moet doen vanmiddag, kom na hom toe. Maar daar is 'n uitnodiging vanmiddag vir u. Daar is 'n handwink vanmiddag vir u. Want hy sê in Johannes 3 vers 16, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enigste seun gestuur het. Nie om die wêreld te veroordeel nie, maar die wêreld deur hom gered kan word, die Here seën.